So ons staan vandag hier by Karoo Spens waar hulle vir ons koedewors braai. En ek kan net vir julle sê, die reuk wat van hier af kom is heerlik en dat 'n mens regtig die Karoo sommer kan ruik. So oor so 'n paar minute gaan hierdie wors gaar wees en dan gaan ons dit proe. Soos hulle sê, die proef is in die pudding, maar hierdie keer die proef is dan nou in die Karoo. Nou klaar gebraai en sommer tjoef tjaf is alles uitgedeel tussen die mense en ek kon gesien het regtig die mense sê dit is heerlik. So ons proe nou self as Radio Fynbos. Dis nou wat jy vir 'n Saterdag aand braai nodig het om die Karoo te kan proe. Hallo, dis Ursula en David van Karoo Spens. So julle is welkom elke Saterdag 9 tot 1, asseblief kom maak 'n draai. En dan in Desember is ons hier van die 13de Desember tot en met die 3de Januarie. En ons gaan heeltyd braai en uitdeel om te proe. So asseblief, julle is welkom. Radio Fynbos.